Suster, kan jy langs my kom sit, man? Ag nee, so right, dominee. Hier is maar my ongemaklike troontjie. Nee. Suster, ek het iets op die hart wat ek graag wil bespreek. En ek wil graag hê suster moet in ag neem dat dit baie, baie moeilik is vir my om my denke bekend te maak. Ja, dominee. Nou, hierdie nuus mag dalk kom as 'n skok. Maar ek sien geen ander uitweg. Oor al die klomp jare wat ek suster ken, het dit my lewe net verryk. In die teenwoordigheid raak elke dag beter. In die afwesigheid is daar 'n hinkering en 'n verlange na u. Dominee? Sjoe. Ek weet nog nie wat om te sê nie. Wat gaan er nou aan? Wel, ek is jammer, suster, maar ek kan nie meer my gevoelens inhok nie. Ek het nog nooit ooit in my lewe so lank so oor iemand gevoel nie. Ek hoor wat dominee sê en ek neem dit in ag. Maar dominee, ek is nie bereid om te mekaar te raak met dominee. Dominee is dan my leier. Nou, kom ek lei u. Dominee, nee. Ons albei is getroud. Maar die vraag is ons gelukkig getroud? Ek is alright getroud. Wat van dominee wat nou hier sit en liefde verklaar? Suster, ek is raad op. My vroutjie, sy doen dit nie meer vir my nie. Ek wil ook mos dan so 'n bietjie leef. Suster moes seker al gesien het. She's a person of no fun. Ai nee, mens, sal jy so sien, sal jy lyk so 'n funnerige mens. En suster weet, ek het glad nie meer lus vir 'n vrou wat bang is vir avontuur en skaam is om so nou en dan 'n bietjie uit te hakkie. Ja, ek hoor wat dominee sê, maar wat moet ek toe maak met al die informasie? Suster, gee my asseblief 'n kans. Ek kan sonder twyfel sê ons twee is bedoel vir mekaar. Nee, dominee. Nee, dis nie reg nie. Ek is nie bereid om dit aan my man te doen nie en dominee behoort dit te besef. Maar suster, noem man so gereeld, broer Petrus is 'n dooie lijk. Ja, maar hy is my lijk. So beteken dit, u stel geensins belang in 'n persoon met woema en 'n klein bietjie meer lewe in die bene nie. Wie is die persoon? Suster sal verbaas wees hoeveel lood is in die potlood. Is maar net oor my amp by die kerk dat ek die hele tyd hoflike maniere moet hê en die hele tyd Jakob regop moet speel. Ek is moeg daarvan. So suster, gee my asseblief net 'n kans. Nee, dominee. Ek kan nie. Ek kan nie, dominee. Ek is jammer. En met alle respek gesê, dominee. Dominee is nie juist my type nie. As ek sou belangstel aan 'n ander man in my huwelik, dan moet 'n man wees wat bietjie meer lewe as ek het. Ek is jammer, dominee. Ek gaan vir al die vrouens in die kontry wys hoeveel lood in Dominee Venter se potlood is. Is 'n sonskyndag en die lewe is mooi. Hallo julle, Samasari hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.